Reffies of die rest nie. Ek meen, 4 reffies nie. Wat sê? Abraham hy? Ek dink een van die kerse moes geduld gewees het. Dankie. Wat sê? So volgende Sondag steek ons dan die 3de kers aan, en dan op die 4de Adventsondag die laaste ene, en dan op Kersdag brand die 5 kerse. Om vir ons te kom herinner dat Jesus na die wêreld toe gekom het, maar ook herinner Advent ons dat Jesus weer sal kom aan sy tweede koms. Lukas 2 vers 10 tot 14. Toe sê die engel vir hulle, moenie bang wees nie, want kyk, ek bring vir julle 'n goeie tyding van groot blydskap wat vir die hele volk bestem is. Vandag is daar vir julle in die stad van Dawid die verlosser gebore, Christus, die Here. En dit is vir julle die teken. Julle sal 'n kindjie vind wat in doeke toegedraai is en wat in 'n krib lê. En skielik was daar saam met die engel 'n menigte engele uit die hemel wat God prys en sê, eer aan God in die hoogste hemel en vrede op aarde vir die mense in wie hy 'n welbehae het. Dis hierdie eeuoue getroue God wat ons vanoggend ook weer kom verseker van sy teenwoordigheid en wat ons groet, net soos daai engele destyds met die woorde genade en vrede en oorvloed vir elkeen van julle. Kom ons staan en dan loof ons die Here soos die engele destyds met die woorde van lied 364 vers 1, 2 en 3. Kom staan en loof ons die Here met die bekende lied. Oh,
iets oor die wet te sê, soos wat ons die gewoonte in 'n erediens het, om ook op 'n stadium na te dink oor die wet, en hoe ons die wet nakom of gesukkel het om na te kom, toe dink ek maar, in plaas van die 10 gebooie te lees, of dalk die bekende samevatting of 'n opsomming van die wet, soos wat Jesus dit vir ons gegee het, kom ons lees en luister na 'n gedeelte wat eintlik vir ons sê, maar hierdie is nogal net 'n slegte riglyn vir die lewe, wat ons eintlik ook sou kon verstaan as 'n interpretasie van die wet. Dis die gedeelte natuurlik wat ons kry in die bergrede in Matteus 5. Jesus begin deur die menigte te sien en dan effens teen 'n hoogte op te gaan, en nadat hy gaan sit het die disippels, sy volgelinge, het na hom toe gekom en hy het vir hulle geleer en die volgende gesê: Geseënd, makarioi, gelukkig is die wat weet hoe afhanklik hulle van God is, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemel. Geseënd is die wat treur, want hulle sal vertroos word. Geseënd is die sagmoediges, want hulle sal die nuwe aarde ontvang. Geseënd is die wat honger en dors na wat reg is, want hulle sal versadig word. Geseënd is die wat barmhartig is, want aan hulle sal barmhartigheid bewys word. En geseënd is die wat rein van hart is, want hulle sal God sien. En geseënd is die vredemakers, want hulle sal kinders van God genoem word. Geseënd is die wat vervolg word, omdat hulle doen wat reg is, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemel. En geseënd is julle, gelukkig is julle, wanneer die mense julle ter wille van my beledig en vervolg, en valslik alles wat sleg is van julle sê. Wees bly en wees verheug, want julle loon is groot in die hemel. Hulle het immers die profete voor julle net so vervolg. Gelukkig is die vredemakers, want hulle sal kinders van God genoem word. Iemand skryf op 'n stadium en sê, as ons nie die 10 gebooie gehad het nie, en net die saligsprekinge, net hierdie paar verse, selfs nie die res van die Bybel nie, dan sou selfs dit genoeg vir ons gewees het om te weet hoe om te leef. Jesus leer sy volgelinge oor die kernwaardes, die sleutelbegrippe van die koninkryk van God. En dan iewers in sy lering praat Jesus van ons kindskap, ons kind wees. Hy sê, wanneer ons vredemakers is, dan sal mense ons kinders van God noem. Maar dink 'n bietjie mooi daaroor, kinders moet optree soos wat hulle ouers hulle leer. Ouers se harte word bly wanneer hulle sien, maar my kind begin doen en leef soos wat ek hom of haar geleer het. Wanneer ons vredemakers is, sê Jesus, dan sien mense iets van God in ons raak. Dan is ons kinders van God. Want die Here het gekom om vrede te bring. Die onvrede, die hartseer, die chaos, dit wat sonde veroorsaak het, is deur Jesus oorwin. Die Here het gekom om 'n ryk koninkryk van vrede hier te stel. En selfs die manier, waarop Jesus daardie ryk en die oorwinning behaal het, was nie met geweld nie, maar met liefde, met nederige diensbaarheid. Dis die manier waarop die Here die bose oorwin het. Wanneer ons in hierdie dae in Advent, op pad na Kersfees, die geboorte van die Here herdenk, dan dink ons daaraan dat God mens kom word het om vrede te bring. En tot die tweede koms van Jesus, streef ons as sy kinders daarna om hierdie ryk van vrede uit te brei. Mag ons vredemakers wees. Vrede wat ons kindskap van die hemelse koning sal bevestig. Terwyl ons so sit, kom ons vra dat die Here ons ook sal gebruik as instrumente van sy vrede. Ons gaan so bly sit en dan sing ons lied 284 vers 1, 2 en 3.
preek en daar's een gedagte wat die hele tyd so tussen die Kersmark verkope en besig wees na my toe kom. Nou elke middag na die verkope kry ons 'n boodskap tot vorige oggend om te sê hoe dit gegaan het met die Kersmark en die een ding wat die hele tyd net in my hart na vore kom is dankbaarheid. En die Here het vir ons oorvloedig geseën in hierdie Kersmarktyd. En toe wonder ek my, maar wat se teks moet ek gebruik? En in 'n gesprek in die week met my geestelike begeleier, spontaan het toe kom die woorde van Matteus 6, ook so in die gesprek na vore en toe besef ek, maar die Here gee eintlik hierdie teks vir my om met julle te deel. Omdat die Here eintlik met my ook en deur my in die week gepraat het en gewerk het. So vanoggend luister ons na Matteus 6 van vers 25 wil ek eintlik met julle gesels, maar 'n mens kan eintlik nie die gedeelte verstaan as jy nie die vorige vers in Matteus 6 gelees het nie, want vers 25 begin met 'n daarom sê ek vir julle. Nou, in die lig waarvan sê Jesus daarom. So mens moet dan so terugblaai en daarom begin ek dan by vers 24. Niemand kan vir twee baase tegelyk werk nie. Jy sal of die een minder ag en die ander een hoër, of vir die een meer oor hê en die ander een afskeep. Julle kan nie van God en Mammon dien nie. Daarom sê ek vir julle, moet julle nie bekommer oor julle lewe, oor wat julle moet eet of drink nie, of oor julle liggame, oor wat julle moet aantrek nie. Is die lewe nie belangriker as kos en die liggaam as klere nie? Kyk dan nie hulle voels. Hulle saai nie, hulle oes nie, hulle maak nie skure by mekaar nie. Julle hemelse Vader sorg vir hulle. Is julle nie baie meer werd as hulle nie? Trouwens, wie van julle kan deur om te bekommer sy lewe met 1 enkele uur verleng? En wat bekommer julle oor klere? Let op hoe groei die veldlelies. Hulle soeg nie, hulle maak nie klere nie, maar ek sê vir julle, selfs Salomo in al sy pragt was nie geklee soos een van hulle nie. As God aan die gras van die veld, wat vandag nog daar is en môre verbrand word, so versier, hoeveel te meer sal hy dan nie vir julle sorg nie, julle klein gelowiges? Julle dis nie bekommer en vra, wat moet ons eet, wat moet ons drink, wat moet ons aantrek nie? Dit is alles dinge waaroor die ongelowiges begaan is. Julle hemelse Vader weet tog dat julle dit alles nodig het. Nee, beywer julle allereers vir die koninkryk van God en vir die wil van God. Dan sal hy julle ook al hierdie dinge gee. Moet julle dis nie oor môre bekommerd nie, want môre bring sy eie bekommernisse. Elke dag bring genoeg moeilikheid van sy eie. Dit is die woord van die Here. Wat maak jou gelukkig? Wat maak jou regtig gelukkig? Wat is daai goedjies wat jy aan dink? Daai lysie wat jy sal maak om te sê, maar weet, as ek dit het, as dit 'n plek is, dan kan ek net terugsit en regtig gelukkig wees. Wat is daai goed? Dalk 'n mooi groot huis, dalk 2 huise, een in die dorp en een by die see, of dalk hou jy van mooi goed. Die soort goed waarmee jy jou huis kan versier, dalk die nuutste modegier, of dalk is jou swak plek mooi skoene. Miskien is jy soos baie mense wat sê, maar ek vind my geluk in 'n veilige plek. Weet, as ek in 'n veilige sekuriteitskompleks is, of dalk 'n plek waar ek glad nie bekommerd is as die mense se alarms afgaan nie, as ek veilig is, dan is ek gelukkig. Dalk is jy soos mense wat sê, ek sal gelukkig wees as ek net uit hierdie land uit kan kom, dan sal ek regtig gelukkig wees. Daar's mense wat sê,
hulle sal gelukkig wees die dag wanneer hulle die hoogste sport bereik het in hulle beroep, wanneer hulle die eienaar van 'n besigheid of 'n bestuurder in 'n toppos van 'n afdeling, as ek dit bereik het, dan sal ek gelukkig wees. Sommige mense hoor ek sê, as my kinders gelukkig is, as hulle 'n goeie werk het, as hulle sekuriteit het, as hulle gesond is, dan is ek ook gelukkig. Wat maak jou die diepste gelukkig? Die Here weet